Goeiedag. Dit is so wonderlik om te kyk na die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus, dit wat bykans 2000 jaar terug gebeur het. Mense, dit is werklik 'n besonderse voorreg om daarna te kyk. En een van die goedjies wat vir my baie keer bybly, is dat 'n mens gaan kyk dit wat ons moet doen vir die Here. En nie net moet doen vir die Here nie, maar kom ons kyk na iets wat 'n mens moet doen. Weet jy, daar's baie keer mense wat sê, ek kan 'n ding doen, ander mense kan dit beter doen. En baie keer dan dink jy, jouself kan iets beter doen as iemand anderste. Maar wat is een van die grootste probleme in godsdiens? Is dat ons probeer doen dit wat Jesus Christus gedoen het. Nou die grootste probleem wat jy het as jy iets wil doen, is as die ding klaar gedoen is. As jy byvoorbeeld 'n muur moet verf en jy moet hom wit verf en hy's klaar wit geverf, hoe gaan jy hom wit geverf kry? Want hy's klaar, hy's afgehandel. En dit is die wonderlike voorreg wat ons het om in hierdie tyd te lewe na die kruisiging en die opstanding van Jesus, waar ons voor die kruisiging, selfs toe Jesus op aarde geloop het, bykans 2000 jaar terug, het die mense gegaan, dan wil hulle by hom uitkom, dan kom hulle daar, dan is hy nie meer daar nie. En dan wil hulle hom sien, Saggeus klim in die boom, en dit was baie keer 'n stryd gewees. En net so sal ons sit vandag in ons besige program, daar so baie keer aan dink 'n mens, hoe wonderlik sal dit wees om in die tyd te gelewe het toe Jesus geleef het. Maar ons het 'n baie groter voorreg, dat Jesus Christus het gesterf, en hy het sy lewe in elke mens uitgestort, sodat hy sê, hy sal jou nooit begewe, hy sal jou nooit verlaat nie. God is altyd met ons, want hy is in ons. En so het Jesus ook gesê, sy naam is Immanuel, God met ons. En dit is 'n fantastiese voorreg as 'n mens gaan kyk. En Jesus Christus het gekom om iets te doen, en hy het gesê, dit is volbring. Nou, hoe sal jy iets probeer doen wat klaar gedoen is? En dit is die werklikheid wat ek kyk, as ons gaan kyk na die boodskap na die kruis en die opstanding van Jesus, dan is dit asof God ons net wil sê, kom kyk van my kant af, stap bietjie na my kant toe, dan kom kyk jy bietjie deur my bril, na hierdie werklikhede wat ek gedoen het. En dan sal 'n mens sien, dat al daai werklikhede is reeds gedoen, en dit is alles uit liefde. Weet jy, die belangrikste eienskap van liefde is 'n demonstrasie. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad. Johannes 3 vers 16. Romeine 5 vers 8 sê, God het sy liefde aan ons bewys, toe ons nog sondaars was. En sien jy, liefde is 'n demonstrasie. God het dit in Christus vir ons kom demonstreer, sodat ons nie wonder nie, maar dat ons absoluut sal besef, dit is hierdie groot werklikheid. So as ons nou baie keer gaan kyk, dan sien ons, daar's 'n sekere plek in die lewe, geestelik, wat jy dink jy is, en dan is daar ook 'n plek waar jy werklik is. En dit is daardie evaluering wat 'n mens moet maak. Waar staan ek ten opsigte van die inbesitneming van al hierdie geskenke wat Jesus vir ons gegee het? Weet jy, ons sit baie keer, dink ek daaraan, dat 'n mens kan nie sing, uit dieptes gans verlore, redding ver vandaan, as die werklikheid wat Jesus Christus gedoen het, is om ons te kom red. Nou kom ons kyk na 'n paar van hierdie afgehandelde werklikhede van Jesus Christus, dan vra ons onsself, gaan ons dit kan oordoen, gaan ons dit beter kan doen, maar soos ek sê, die werklikheid is, dat al daai werklikheid is self gedoen. Baie keer dan sê mense, jy moet jouself red, en mense probeer om by redding uit te kom, hulle probeer om 'n beter mens te word, hulle probeer verander, hulle probeer om aanvaarbaar te word vir God, maar kom ons gaan kyk, wat is jou kans om jouself te red, as dit klaar gedoen is? 1 Korintiërs 15 vers 1 en 2. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het, waarin julle ook staan. So die werklikheid is dit wat Efesiërs 1 vers 13 vir ons sê, toe jy die woord van die waarheid, dis Jesus Christus, die evangelie van jou redding, nie die verlorendheid nie gehoor het hoe verlore is jy nie,
want redding het gekom. Jou evangelie van jou redding, toe jy dit gehoor het en dit geglo het, word jy verseël met die belofte van die Heilige Gees, Efesiërs 1 vers 13. Jy hoor die evangelie, die goeie nuus van jou redding, het jy gehoor, dat jy gered is. Ek wil dalk ook net sê, al hierdie werklikhede word net joune, die oomblik wat jy dit joune maak. As jy dit van die hand wys, sal dit nooit jou werklikheid wees nie, en jy sal kies om verlore te gaan. Maar absoluut, om hierdie werklikhede te hoor, dit joune te maak, dit te aanvaar. Dankie Here vir dit wat U gedoen het. Ek maak dit deel van my werklikhede. Hy sê, broeders, ek maak julle die evangelie bekend wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het, waarin julle ook staan. Jy moet vas staan. Hy sê, staan dan vas in hierdie werklikhede. Hy sê, waardeur julle ook gered word as julle daaraan vashou, op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het, of julle moet te vergeefs geglo het. Jy sien daar die werklikheid wat Jesus Christus vir ons kom doen het. Praat Paulus nou hiervan, en hy verduidelik vir ons hierdie werklikhede. Kom ons gaan luister, wat is dit? Hy sê, vers 14, 1 Korintiërs 15, en as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking te vergeefs, en vergeefs ook julle geloof. Jou geloof is jou oortuiging. Te vergeefs jou geloof. Die enigste werklikheid na die kruis is om jou geloof, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. So jou geloof, hy sê dan, as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking te vergeefs, en te vergeefs ook julle geloof. En dan word ons valse getuienis van God bevind, omdat ons teen God getuig het, dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie, ten minste as die dode nie opgewek word nie. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie, as daar nie vir jou 'n hoop is nie, en dit is wat Hebreërs 11 vers 1 sê, geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, die dinge wat ons nog nie sien nie, maar ons hoop dit, ons het 'n vertroue, daarvoor, 'n expectation. Hy sê, en as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos, dan is julle nog in julle sondes. Mense, hoe verskriklik is dit as ons hierdie geskenk van redding van die hand wys. Dis baie, baie belangrik dat ons daarna moet kyk en in hierdie werklikhede moet gaan kyk. Hy sê weer eens, hy sê toe jy die woord van die waarheid, die evangelie van jou redding gehoor het. Met ander woorde, gehoor het dat jy reeds gered is. Kom ons gaan kyk gou verder. In Titus 3, ek gaan vir ons so van vers 3 aflees. Hy sê, want ons was ook vroeër onverstandig, ongehoorsaam, op 'n dwaalweg, ons was dit, verslaaf aan allerhande begeerlikhede en sinsgenot, en ons het in boosheid en afguns gelewe. Ons het, dit was die werklikheid, voor redding gekom het, was dit so. Hy sê, ons was haatlik en het mekaar gehaat, maar is hierdie kanselleringswoord. God kom in Christus en hy kanselleer jou verlede. Hy sê, maar toe die goedertierenheid van God ons verlosser en sy liefde tot die mens verskyn het, nie op grond van die werke van geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy groot barmhartigheid het hy ons gered. Hy het ons gered. Mense, dit is so belangrik. As jy gered is, kan jy nie weer gered word nie. As jy gered is, dan is jy gered. Hy sê, het hy ons gered, nou ons sluit almal in, sluit alle mense in. Het almal dit aanvaar? Nee. En dit is hoekom ons hierdie woord bring, is dat mense hierdie werklikheid, want hy sê, Romeine 10 vers 17, geloof kom deur die gehoor en gehoor deur die woord van God. En dit is hoekom ons met mense moet praat oor hierdie werklikhede, gaan nie by dit uitkom nie, Romeine 10 vers 13 tot 15, gaan lees dit. As ons wat die antwoord het, nie met mense praat nie, hoe sal hulle die antwoord hê? Hy sê, het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing deur die Heilige Gees. Ons sal nou weer 'n bietjie meer oor dit sê. Wat hy ryklik, jy sien nog nie jou deel nie. Jou deel is net om te aanvaar, wat hy ryklik uitgestort het op ons, deur Jesus Christus ons verlosser, sodat ons geregverdig deur sy genade, erfgename kan word,
ooreenkomstig die hoop van die ewige lewe, die verwagting wat ons het. Mense, sien jy daar, jy's nie in die prentjie daar nie, jy's buite die prentjie, want dit is absoluut hierdie geskenke wat God vir ons kom gee het. En ons moet daarna gaan kyk. Ek wil nou net na Efesiërs 2 gaan kyk, wat met dieselfde werklikheid werk hier, as hy praat van die maar wat gebeur het. Hy begin in die eerste vers, hy sê, en julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdade en die sondes. Hoe kan 'n dooie mens homself red? Jy sien, 'n dooie mens, toe jy dood was in jou sondes, hoe kon jy jou gered het? As die redder nie gekom het nie, en dit is hoekom Jesus 'n redder is, want 'n redder is nie iemand wat gaan red nie, 'n redder is iemand wat gered het. Dit is hoe jy daardie titel kry, né? Jy sien, hy sê, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, dis waar hy was. Hy sê, onder wie ons almal vroeër gewandel het, in die begeerlikheid van die vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, en ons was van nature kinders van die toorn, net soos ook die ander. Met ander woorde, ongered. Nee, jy het 'n antwoord gesoek, jy het redding gesoek. Wat gebeur? Dit is soos, ek het dit op 'n stadium terugvertel, het hy getel soos iemand wat in die see is en hy's besig om te verdrink. Hy kan homself nie red nie, maar hier gaan die reddingsboot en hy gaan red hom, né? Hy sê, maar God wat ryk is in barmhartigheid. God, jy sien, dit was die mense toestand, maar hier kom hierdie God sonder om jou te vra. Hy sê, hierdie God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde, waarmee hy ons liefgehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus. 2000 jaar terug het hy jou lewend gemaak. Hierdie groot God, na sy barmhartigheid, na sy behoefte, want God het die mens geskep in Genesis, en hy het gesien, daar gaan die mens verlore, omdat hy verkeerde keuse gemaak het. En God het gesê, vrou, wag, staan stil. Vrou, jou saad gaan sy kop vermorsel. Ek wil nie hê, Adam, jy moet probeer die ding regmaak nie, want jy's die ou wat opgemors het. So mens, die ou wat opgemors het, kan nie die ding regmaak nie. Hy sê, maar vrou, jou saad, ek gaan 'n saad stuur, en daai saad gaan die situasie herstel. En as God iets herstel het, het hy dit herstel. Jy sien, en dis hoekom God ons kom red van ons verlorenheid. Hy sê, ook toe ons dood was, hy sê, deur die misdade lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered. Wat beteken die woordjie is? Die woordjie is nie redeneerbaar nie, hy's nie onderhandelbaar nie, is nie iets wat nog kan gebeur nie, is iets wat in die verlede lê. Dit is wat God gedoen het in Jesus Christus. Hy sê, maar geloof kom nou deur die gehoor en gehoor deur die woord van God. En dit is waarom ons moet aanhou praat oor hierdie werklikhede. Nou kom hy, en jy wil gaan kyk na redding, en nou verwys ons, as ons praat oor die godsdiens, dan kom ons dadelik in ons kom by 1 Johannes 1 uit, jy moet jou sondes bely, wat 'n werklikheid is, vir een keer in jou lewe, wanneer jy 'n totale heiden is en ongelowig is, dan moet jy by daai punt uitkom. Maar die oomblik wat jy, hy sê, dat God is getrou en regverdig, om jou van alle ongeregtigheid te reinig. Jy sien, dit is daai werklikheid. Nou sê die skrif ons, hoe sal jy gered word? En die enigste skrifgie wat dit vir jou sê, is Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond die Here Jesus bely, en met jou hart glo, dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. So, mense, dit is wat ons moet vir mense hierdie boodskap vertel. Wat 'n boodskap! Onthou, ek het nou vir ons gelees in 1 Korintiërs 15, hy sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely, en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Ons het gesê, as Jesus nie opgewek is nie, dan is jou geloof nutteloos, en dan is jy nog steeds in jou sondes. Maar hy is opgewek.
Jy sien die wonderlike van hierdie boodskap. Dis 'n afgehandelde werk, dis gedoen nie deur jouself nie, maar deur God. Toe jy nie eers daarna gesoek het nie, het God daardie werklikheid gevat en hy het dit in elke mens se hart uitgestort. Hoor mooi die volgende vers, herhaal hy dit. Hy sê, want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Hoe sal enige iemand by redding uitkom? Net om Jesus Christus te bely. En jy wat daardie werklikhede reeds joune gemaak het, en daar kom 'n situasie in jou, en jy sien hierdie situasie is nou besig om my in te sluk. Hoe word jy gered van jou situasie? Ons het elke dag situasies wat op ons pad kom. Net Jesus Christus bely. Jesus Christus bely. Nie die probleem bely nie, maar jy bely die antwoord en dit is Jesus Christus. So wonderlik dat 'n mens daarna gaan kyk, want hy sê hier, en ek gaan dit nou sommer gou vir ons lees, vers 13, Romeine 10, hy sê, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Maar hy sê nou, is daar soveel mense wat smag na hierdie werklikheid van redding. Maar nou sê hy vir ons daar, hy sê, maar hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie, want alles gaan oor geloof. Nee. En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Mense, dis so belangrik. Iemand wat in die duisternis is, kan homself nie red nie. Hy het lig nodig. Hy het iemand wat vir hom die werklikheid bring, het hy nodig. Hy gaan verder dan sê skrif hier, en hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig, wat die evangelie van die goeie verkondig. Evangelie beteken die goeie nuus. Wat die goeie nuus van vrede verkondig en die goeie nuus van die goeie verkondig. Mense, met ander woorde, as jy gaan en jy wil iemand onder wet probeer druk, gaan hy nie by redding kan uitkom nie. Moenie dink jy gaan 'n ou grind en hom by redding uitbring nie. As jy 'n boodskap van veroordeling gaan lees 2 Korintiërs 3, dan sien jy, as jy met 'n boodskap van veroordeling kom, gaan daai mense nie by redding kan uitkom nie, want hulle moet absoluut hierdie werklikheid weer hê, die evangelie van vrede, die evangelie van die goeie, is dit wat elke mens by redding sal uitbring. Mense, baie, baie belangrik, as ons gaan kyk na verlossing, dan is daar so baie mense wat hulle self probeer verlos. Maar kan jy jouself verlos? Want verlossing is iets wat God vir Jesus Christus gegee het. En dit is daardie werklikheid, dat geen mens gaan homself kan verlos nie. Jy weet, daar aan die kruis hang die sondaars langs Jesus. En hulle sê vir Jesus, verlos jouself, en sommer vir ons ook. Jy sien, die mens het altyd in die natuurlike 'n instant, sommer net so vinnige 'n tydelike verlossing nodig, en dan sal hy nou maar ernstig weer 'n skiem uitwerk. Maar Jesus Christus hang daar tussen hulle, en hy het 'n ewige verlossing. Gaan lees maar, dit staan in Hebreërs 9, sê dit 'n paar plekke, vers 12, 13, herhaal hy dit 'n paar keer daar, dat hy het gekom om vir ons 'n ewige verlossing teweeggebring. Nie daardie instant, daardie vir 'n kort tydjie wat die natuurlike jou bied, wat die sondaars langs Jesus in gedagte gehad het nie. En dan sal hulle maar daarna weer hulle ding probeer uitwerk. En dit is die groot werklikheid, terwyl ons nou hier in Romeine is, dat ons gaan kyk Romeine 7, dan praat Paulus daar, en hy praat met iemand wat onder die wet is, en hy kom hier in die 24ste vers, dan sê hy, en ek elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Nadat hy hier gesê het, dit wat hy probeer, maar hy praat nie van homself nie, hy sê die natuurlike mens, die mens wat onder die wet is, hy sê, dit wat hy probeer doen, kan hy nie doen nie, en dit wat hy nie probeer nie, dit doen hy. Hy sê, ek elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Vers 25, ek dank God deur Jesus Christus ons Here. Met ander woorde, dit is absoluut daardie verlossing wat gekom het in Jesus Christus. Kom ons gaan kyk gou na die werklikheid van Jesus Christus. Wat het hy kom doen op aarde? Kom ons kyk na Matteus 1, heel eerste boek in die Bybel. Dan praat hy hier
Matteus 1 en Josef wou weghardloop en die engel sê vir hom, wees nie bevrees nie. Hy sê, want die swangerskap is uit die Heilige Gees. Hy sê vers 21, en sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Mense, as dit is hoe Jesus Christus aangekondig is in Matteus 1, hoe wil ons nog onsself verlos? As dit is die werklikheid wat Jesus Christus kom doen het op aarde, om sy volk van hulle sondes te verlos. En hoe lyk dit as Jesus iemand verlos het, as God iemand verlos het? Dan is daai verlossing 100%. Kyk mooi na die Efesiërs 1 vers 7. In hom het ons die verlossing deur sy bloed. Het jy dit of het jy dit nie? Jy het dit. Die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. Ons het daar die verlossing na die rykdom van sy genade. So, Jesus Christus het gekom om die mens te verlos. Hy herhaal dit in die boek van die Kolossense, so dis nie per ongelukke oeps wat hy geskryf het nie. In die 14de vers, kom ons lees net vers 13 en 14 van Kolossense. Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde. Hy het ons oorgebring. Hy het ons verlos uit die mag van die duisternis en ons oorgebring. Ons is nie net daar verlos en daar gelos nie. Laat ons weer ingesluk word nie. Hy het ons oorgebring na die koninkryk van die seun van sy liefde, in wie ons die verlossing het, vers 14, deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die sondes. Mense, so belangrik dat ons moet sien, dit is iets wat ons het. Ons het gelees in die eerste gedeeltetjie in Titus 3, die bad van die wedergeboorte. Dan sit jy en dink, daar's soveel mense wat, dan praat ons, dan sê hulle, is jy 'n wedergebore Christen? Waarvan praat jy as jy 'n wedergebore Christen is? Hoe kan jy jouself wedergebore maak? Baie mense sê, ek is wedergebore. Die belangrikste, jy moet wedergebore. En ons praat oor die wedergeboorte. Maar wat sê die wedergeboorte? As dit iets is wat jy kan doen, of waarby jy kan uitkom. Nikodemus kom in Johannes 3 na Jesus toe. Hy kom in die nag, hy's 'n leraar, en hy kom praat met Jesus, en hy sê vir Jesus, nie enige mens kan hierdie werklikhede doen nie. Ons kan sien, iets werklik van God af. En Jesus sê vir hom, Nikodemus, as jy nie wedergebore word nie. Nou eerstens, as jy iets moet word, kan jy dit nie self doen nie. Jy sien, dit is waar die ding. En mense probeer wedergebore word, en wedergebore word, en wedergebore word. Maar Jesus praat met hom daar, want in die 4 evangelies verduidelik Jesus vir die mense, wat gaan hy aan die kruis doen? Is 'n inleiding tot die Nuwe Testament eintlik, waar die Testament sê, die skrif vir ons 'n paar plekke is geldig by 'n sterfgeval. So Jesus verduidelik vir hulle, en dis hoekom hulle dit nie verstaan het nie. Verduidelik Jesus vir hulle, wat gaan gebeur as ek gesterf het en opgestaan het? En Nikodemus volg Jesus die hele tyd. Onthou daar, na die kruisiging, daar by die graf, was Nikodemus ook daar, heeltyd saam met Jesus, maar nooit in die kollig nie, want hulle was bang dat hulle word uit die sinagoge uitgejaag, omdat hulle leraars was. Nou kyk mooi in 1 Petrus 1 vers 3. Alles geskenke wat Jesus vir ons gedoen het. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groot barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het. Sy groot barmhartigheid, die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Mense, dit is so belangrik. Wedergeboorte is 'n geskenk. Alles, redding, geregtigheid, heiligheid, verlossing, wysheid, liefde, alles is geskenke wat God in Christus vir ons gegee het. Genade. Kan nie weer vir die Here vra, wees my genadig nie. Skenk vir my wedergeboorte nie. Kyk mooi wat sê in die 23ste vers van 1 Petrus, ons moet na die tenses gaan kyk. Want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Deur hierdie lewende woord. Gaan kyk in hierdie woord, dan sien jy daar die werklikhede. So nou kom Efesiërs 4, vers 18, hy sê, julle is net geskei van hierdie lewe, deur onkunde, omdat julle harte verraad.
Moenie jou hart verhard as jy hierdie geskenke van Jesus hoor nie. Amen.